En wat 'n wonderlike voorreg vir ons om saam met jou te kan kuier. Nou, ons is net 'n groep gewone Afrikaanse mense wat besluit het genoeg is genoeg en ons gaan nou begin om 'n inkomste, 'n tweede inkomste te genereer. En ons doen dit van ons selfone af en dit is 'n wonderlike, wonderlike geleentheid wat ons graag met jou wil deel vanaand. Nou, wanneer jy deel word van hierdie aanlyn wêreld van ons, kan jy in ons klaskamer inkom en ons is 'n digitale familie. Dis die lekkerste gevoel om te weet dat jy kan jou eie aanlyn besigheid begin, maar jy is nooit alleen nie. Daar is 'n klaskamer propvol suksesvolle mense wat altyd gereed staan om jou te antwoord as jy 'n vraag vra, altyd daar is om jou te help. En as jy vir die dag 'n bietjie afvoel, dan gaan jy net in die klaskamer in, dan sien jy hoeveel ander positiewe mense is daar en dan lees jy hoeveel geld het hulle al gemaak vir die week en dan voel jy al klaar weer positief. So, het julle al daai ding gehoor van omring jouself met positiewe mense wat al klaar is waar jy wil wees? Nou hierdie is die plek waar jy dit gaan regkry. En wat ons altyd doen is ons begin altyd met 'n gebed, want ons glo in ons eie krag, gaan ons dit nie regkry nie, maar in Vader se krag, dan is ons tot alles in staat. So kom ons sluit net gou ons oë en bid ons net gou saam. Dankie Abba Vader vir die voorreg om op hierdie donderdag aand saam te kan kuier. Vader, ons kom vanaand na U toe. U ken elke persoon wat vanaand hier is se hartsbegeerte. En die meeste van ons kom hiernatoe, Vader, omdat ons 'n oplossing soek. En op ons agenda is ons families. Hoe plaas ons ons families in 'n beter posisie finansiëel? Hoe maak ons meer deure vir hulle oop, meer geleenthede, Vader? Skuld wat ons dalk wil betaal. Ons wil dalk 'n vakansie beplan. Vader, U weet wat elke familie se behoefte is. En dankie dat U die beste besigheidsman is wat daar is, omdat U die aarde geskep het, Vader, vir ons. En vanaand vra ons dat U vir ons wysheid en insig sal gee hoe ons hierdie kan gebruik tot eer en verheerliking van U naam, Vader, maar om ons familie sterker te bou. Dankie, Vader, vir openbaring. Ons bid dit in die almagtige naam van Jesus. Amen. Dis hy, julle. Nou, ek wil julle gou net so vinnig 'n storie vertel oor myself. Ek is getroud met François. Ons het twee kinders en amper 2 jaar gelede, toe sit ek 3 uur in die oggend by die kombuistafel. Ek vertel altyd hierdie storie oor en oor. Dis my storie en ek is so onbeskryflik dankbaar. 3 uur in die oggend by die kombuistafel en bid, want ek het nie 'n uitweg gesien nie. Ek was so benoud, ek kon nie slaap daai nag nie. En dit was 'n paar nagte in 'n ry en ek kan nie slaap nie, want ek sien nie 'n uitweg nie. Ek en François het vasgetrap met ons skuld, want ons het altyd op die broodlyn geleef. Ons het hard gewerk, ons het salarisse verdien, maar die lewenskoste gaan net op en op en ons skuld het opgehoop. So daai skuld het ons begin versmoor en hier is ons op 'n plek wat nou is ons in groot moeilikheid en ek en hy weet nie hoe gaan ons daai maandeinde, want daai skuld het nou so 'n groot bedrag geword dat ons weet nie hoe gaan ons maandeinde deurkom nie. En ek sit daai oggend 3 uur regop in die kombuis. Ek maak nou maar vir my 'n beker tee, want ek kan nie slaap nie. En ek begin net te bid en ek sê, Vader, ek weet nie hoe gaan ons hier uitkom nie. Hierdie berg van skuld is nou so groot, ek kan nie sien hoe gaan ons hierdie uitsorteer nie. En nou vra ek asseblief net vir u help vir ons, want ons het nie meer planne nie. Ons het net nie meer planne nie. En daai volgende week het ek 'n advertensie gesien op Facebook van 'n vrou wat gesê het dat sy dollars verdien in Suid-Afrika. En onmiddellik toe ek sien dollars, toe sit soos in, ek weet die dollar is baie sterker as die rand en dis wat my net die berg van skuld laat sien het en laat dink het miskien is hierdie 'n oplossing. Ek het haar gebel en ek het vir haar gevra, help my asseblief met hierdie. En sy het vir my verduidelik, wat is hierdie Legacy Builder program? Ek het kort daarna baie bang en baie benoud het ek ingeskakel in hierdie 'n digitale familie in, want daar's 60 000 families reg oor die wêreld wat hierdie program gebruik om meer vryheid te kry en om finansiële deurbraak te kry. So ons familie het een van daai 60 700 families geword en weet julle wat het gebeur? 6 maande later, 6 maande nadat ek ingeskryf het vir die program, toe maak ek my eerste 100 000 rand in 1 maand. Julle, ek het nie geweet of ek moet lag en of ek moet huil en of ek moet dans of wat moet ek maak nie. Maar ek kon skuld betaal. Ek het net begin skuld betaal en heeltyd vir Fransjo gesê, die veeartsrekening is nie meer agterstallig nie. Daai doktersrekening is klaar betaal. Daai kontrakteur wat ons nog geld skuld, is klaar betaal en ek en Fransja was so dankbaar. So hierdie is 'n plan wat families se lewens radikaal verander. Dis amper 2 jaar later, ons is amper uit die skuld uit. Dis meeste van dit is klaar betaal. Ons is nie meer benoud nie, ons kan met vakansie gaan en ons familie se lewens het verander. So Michelle O'Neil het hierdie stelsel geskep vir mense reg oor die wêreld. Sy leer vir jou 'n eenvoudige stap-vir-stap proses, 'n 2 ure werksdag as gevolg van outomatisering, want die wêreld is besig om outomaties te gaan en as jy stelsels het wat vir jou werk, dan hoef jy net 2 ure te werk en ons gaan nou-nou vir jou wys hoekom ek so sê. En 60 000 mense reg oor die wêreld bou nou hulle families en hulle drome met hierdie stelsel wat Michelle O'Neil geskep het. So Michelle het nou die dag vir ons hier opgesit, "The wave is here", want daar's 'n nuwe golf wat al 'n rukkie aan die gang is en kry jou branderplank reg, want as ons op daai golf gaan klim, die van ons wat klaar daar is, ervaar dit, dan gaan jou lewe heel moontlik verander, want nou in hierdie jaar is dit 'n 420 biljoen dollar industrie en dis die globale e-learning en digital product economy, nê, nee, die ekonomie. So in 2030 projekteer hulle 'n 1.2 triljoen dollar jaar teen 2030, 4 jaar van nou af. So wat besig is om te gebeur, is omdat die wêreld digitaal word, omdat alles outomatiseer word, al hoe meer en meer maatskappye, besighede, mense gaan nou digitaal. Dis die oplossing. Dis die toekoms, nê? Nee? So hierdie is 'n wonderlike geleentheid en ons wil gou vir jou naad vir jou wys. Nou kan jy jou indink, jy verdien 900 dollar met een transaksie, dis omtrent R15 000. Jy werk net 2 ure 'n dag. Jy werk van enige plek in die wêreld af met jou selfoon en Wi-Fi. Jy het die vryheid om te reis, jou lewe te geniet en jy kan tyd saam met jou familie spandeer en jy kan om jou familie werk. Jy ontsnap hierdie rat race waarin jy in die verlede was. Jy's jou eie baas en jy werk teen jou eie pas. Niemand sê vir jou wat jy moet doen nie. Hierdie is jou eie besigheid. En jy het geen finansiële risiko nie. Dis 'n besigheid sonder uitgawes. Jy het letterlik geen uitgawes vir dit nie. Kan jy jou indink? Jy bou 'n ses-syfer inkomste en jy het die vryheid, nie net tydvryheid nie, maar finansiële vryheid en ook vryheid om te doen wat jy wil wanneer jy wil. En dit is wat die Legacy Builder program vir jou kan doen. Nou vanaand gaan ons jou voorstel en as dit jou eerste keer is, dan is ek so bly dat jy hier is, want ons gaan jou vanaand voorstel aan die Legacy Builder program. Nou daar is die drie goed wat jy nodig het: jou selfoon, Wi-Fi en 'n rekenaar. Dis al. So dis 'n eenvoudige stap-vir-stap proses met 'n 2 ure werksdag. En omdat jy net 'n 2 ure werksdag volg, is jy nou vry om jou droomlewe te bou rondom jou familie. Jy kan werk by jou familie terwyl jy tyd saam met jou familie spandeer. Dis 'n stelsel wat alles het wat jy nodig het. Alles is reeds ingesluit. So tegnologie, soos julle weet, is nou vir alle ouderdomme. Nou 'n hele paar jaar terug was net die jong mense op dit gewees. Nou is selfs die 70-jariges gebruik nou tegnologie. Al die ouderdomme is geïnteresseerd, want dis die toekoms. Dis wat ons die hele tyd om ons het. So ons gebruik nou digitale goedere om ons lewens te vergemaklik en dit is die digitale ontploffing. As jy om jou kyk, is almal op 'n selfoon, 'n tablet of 'n laptop. Almal wil aanlyn geld maak. Hoekom? Dis baie makliker. Dis baie makliker en eenvoudiger eintlik as jy net die regte geleentheid kry. En almal wil hierdie doen, want jy verdien in US dollar in Suid-Afrika. Nou kyk net gou-gou hierso. Hier was 1 US dollar R17.12. Vandag dink ek, ek praat onder korreksie, ek dink hy was vandag R16 in die 40 gewees, maar die dollar is altyd sterk. Nou, jy verdien US dollar sonder om vir 'n baas of 'n maatskappy te werk, sonder tradisionele maandelikse uitgawes, sonder 'n piramideskema, sonder om jou eie produk te skep, sonder voorraad aankope. As jy soos 'n online shop het waarop jy fisiese produkte koop, moet jy verkoop, moet jy dit altyd aankoop. Hier gaan jy nie produkte aankoop nie, sonder enige risiko. Jy kan nie geld verloor met hierdie nie. Jy kan nie. Ek gaan nou-nou vir jou wys hoekom ek so sê. En jy kan dit doen sonder om jou gesig te wys. So dis 'n droomwêreld vir. 'n introvert en ek is eintlik 'n introvert, al lyk dit nie vanaand so nie. Ek hou daarvan om by my huis, by my gesin te wees. Hierdie is 'n 2 ure werksdag, opgedeel in kort sessies wat jy van jou selfoon af volg. En daai kort sessies is 15 minute hier, 20 minute daar tussen jou ander werk deur en dis wat so lekker is. So jy besluit wanneer jy daai kort sessies wil hê. Jy besluit of jy dit 5 uur in die oggend of tussen jou ander werk wil doen. So dis absoluut jou keuse en jy werk om jou familie en jy verdien terwyl jy vakansie hou selfs. So ons het in ons klaskamer 'n hele klomp mense wat alreeds hulle werke bedank het omdat hulle meer verdien het met die Legacy Builder program as in hulle ou loopbane. Jep, hulle die sekuriteit, kan ons maar sê, van hulle vorige loopbane verlaat om hierdie voltyds te doen, want party van hulle het 4 en 5 keer meer as hulle vorige salarisse verdien en gou vir hulle 'n spaarrekening opgebou en werk nou van die huis af. Nou, outomatisering verander alles en dis hoekom hierdie so lekker is. Die tradisionele roete van geld maak is een werk, een salaris, beperkte keuses, want jy het een salaris, en finansiële stres. Nou, ek weet nie van julle nie. Steek jou hand op of stuur net vir my 'n thumbs up hier onder op die dashboard as jy nog altyd gewerk het vir een salaris en daai absolute frustrasie al. Kyk hoe baie hande is hier. Ek is een van hulle. Ek het vir jare vir een salaris gewerk en my frustrasie met dit was gewees, kom maandeinde is daai salaris klaar en dan weet jy nie wat om te maak nie. Want nou is daar onvoorsiene onkoste. Die bakkie het gebreek, die versekering gaan dit nie uitbetaal nie en ons het R25 000 nodig om daai bakkie reg te maak en nie ek of François het dit nie. Ken julle daai storie? Of daar die kinders het nou weer nog 'n rugby toer. En jy weet nie hoe gaan jy vir daai rugby toer betaal nie, want jou salaris gaan dit nie toelaat nie. En dit is hoe ons almal geleer is. Nou het ons 'n nuwe roete en ons het 'n nuwe geleentheid. 'n Stelsel en vaardighede. Jy kan 'n stelsel kry wat vir jou werk 24/7 en jy gaan nuwe vaardighede aanleer wat jou in staat gaan stel om verskillende inkomstestrome te bou. Nie een inkomstestroom nie. Hier is die goeie nuus. Jy kan soveel inkomstestrome bou soos wat jy wil. Nou het jy meer keuses, want as jy meer as een inkomstestroom het, as daar fout gaan met die een, dan het jy die ander. Ek het eergister met 'n vroutjie gepraat wat geretrench is, maar onregverdiglik. Sy het letterlik die oggend ingestap by die kantoor en het 'n brief op haar tafel gelê en die brief het hulle het haar nie eers ingeroep nie. Hulle het nie prosedures gevolg nie. Die brief het net gesê, jy's afgedank, ons kan jou nie meer bekostig nie, en daar sy binne 24 uur is die mat onder haar voete uitgeruk. Dis wat gebeur wanneer ons afhanklik is van een salaris, maar wanneer jy vir jou meer inkomstestrome bou, dan het jy, as die een vou, het jy die ander een. En die ideaal is natuurlik 2 of 3 of selfs meer inkomstestrome, dan het jy meer vryheid aan die einde van die dag. En dan begin jy regtig ophou om te worry oor jou toekoms. So dit is die nuwe roete teenoor die ou tradisionele roete. En dis die metode wat families nou gebruik om totaal en al vry te kom. En daai nuwe roete, dit is wat ons bemark. Dis 'n stelsel wat mense vaardighede leer sodat hulle inkomstestrome kan skep. Nou, jy het 10 teen 1, daar waar jy nou is, het jy 10 teen 1 vaardighede wat jy kan outomatiseer. Jy gaan nou nie noodwendig nou dadelik daaraan dink nie, maar die oomblik wat jy betrokke raak hierby, dan gaan jy dit besef. Ek het vanoggend gepraat met Amanda, julle net gou vertel, sy het vir in die 20 jaar is sy 'n fitness instructor. So sy het 'n gym gehad wat sy nou gaan toemaak, want hy het huur en allerlei uitgawes en sy sê 20 jaar se ondervinding is nou gone en ek en sy gesels so en ons sê nee, dis nie weg nie, want jy kan dit outomatiseer. En hoe gaan sy daai ervaring, 20 jaar se ervaring, hoe gaan sy dit outomatiseer? Ons het met 'n plan opgekom waar sy online vir mense gaan leer hoe om te oefen en om te gym, want hulle kan dit van die huis af doen, net 'n paar gewigte nodig. So sy gaan 'n hele fitnessprogram skryf, maar in Afrikaans, want mense wil goed in Afrikaans hê. Ja, daar's baie Engelse goed beskikbaar, maar wat van Afrikaans? Dis iets nuuts, dis iets vars. En sy is nou besig om dit te doen. So sy is besig om vir haar nog 'n inkomste strome te skep. Sy is hier deel van die Legacy Builder program. En hoe exciting is dit? So jy gaan leer om daai vaardighede wat jy het te outomatiseer en geld te maak daarmee. En elke persoon het vaardighede. Nou jou missie is familievryheid. Jy gebruik al klaar digitale produkte en sagteware dienste elke dag om jou lewe te verbeter, nê? Nee, al hierdie sagteware, meeste van hierdie is op jou foon. Kyk daai lysie: Spotify, YouTube, Canva, Google Drive, Google Maps, ons kan nie bestuur sonder dit nie. Jou banking app, Grok, ChatGPT. En as jy kan geld maak met stelsels soos daai, dan gaan jou lewe verander, want jy kan van jou selfoon af werk en ons gaan jou vanaand voorstel aan 'n soortgelyke stelsel. So jy bemark 'n digitale produk wat jy digitaal aflewer in die aanlyn wêreld. En daai produk is wat meer keuses en meer vryheid vir mense gee. So jy bemark 'n stelsel en jy kry 'n 100% profijt. Nou imagine jy verdien $1400 met een transaksie. Nou hierdie syfers is plus minus, want die rand en die dollar verskil elke dag. Maar en dit doen jy terwyl jy rustig by die huis is. $1400 is amper R23 000. Dis met een transaksie in een dag. Imagine jy maak $900 daar van die konstruksiesite af of waar jy ook al werk. Dis omtrent 15 000 in een dag, afhangende van waar die rand dollar is. Of jy spandeer tyd saam met die kinders vanmiddag en jy het 'n $600 gemaak, dis R10 000 amper. Of jy's op kantoor en jy kry 'n proof of payment op jou selfoon, daar's nog 'n $300 en jy het sopas R5000 gemaak. Of jy kuier saam met die familie en jy hoor ping op jou foon en daar's 'n 1600, 'n $100 wat sopas ingekom het. Nou dit is wat ons beleef. En ons doen dit sonder om kliënte te soek, sonder om ons gesig te wys, baie van ons. Jy kan kies wat jy wil doen. En daar's meer as 20 miljoen Afrikaans sprekende mense reg oor die wêreld. So as jy nie in Engels wil bemark nie, dan doen jy dit in Afrikaans. En dis wat ons doen. Ons doen digitale bemarking. En die eerste keer toe ek hoor bemarking, toe dink ek, "Oh my word, ek's 'n introvert. Ek is so nie die tipe persoon wat goed aan mense wil verkoop nie. Ek is allergies daarvoor. Ek wil nie kliënte soek nie. Ek wil nie 'n sales pitch doen en vir mense nou verduidelik. Ek wil nie daai doen nie." Maar toe vind ek uit jy kan dit doen. Jy doen dit sonder om kliënte te soek. Jy hoef nie kliënte te soek nie. Jy hoef nie familie of vriende te nader nie. En dit is 'n introvert se droom, want as jy wil, hoef jy ook nie jou gesig te wys nie. En jy gaan leer om kliënte na jou toe aan te trek. So hulle gaan na jou toe kom. Dis baie interessant, here. Dis nie die ou tradisionele vorm van bemarking nie. Jy het gratis apps op jou foon wat jy gaan gebruik om digitale bemarking mee te doen. Hulle is klaar daar en al wat jy gaan doen, is jy gaan mense trek na jou toe. Jy gaan daai apps gebruik waarop al die mense reg oor die wêreld gratis kuier elke dag. Jy gaan daai apps gebruik om hulle na jou toe aan te trek en ons begin met zero ondervinding. Jy gaan leer om dit te doen. Nou ek wil jou gou voorstel aan 'n paar mense wat hier in ons Afrikaanse klaskamer is wat suksesvol is. Marika Ellis, sy sê nog 'n $100. Die 30 dae sprints werk. Dankie Jesus, met back to school en die skool wat al klaar weer laat weet sportdag die naweek met lekker snoepie en uitstappie ouer te huis toe, gaan R50 wees, dan kan jou kind saam gaan. Help die dollars darm maar lekker asemruimte gee. Die lekker deel is jy verdien geld op 'n weeklikse basis. As jy vandag 'n $100 seil het, is daai geld vandag in jou rekening. Charlene Strydom, nog 'n $300 terwyl ons reis. Dis omtrent so R5000. Wie sou kon dink dat ek inkomste kan verdien terwyl ek nuwe plekke ontdek? Dit gaan nie oor geluk nie, dit gaan oor nuwe digitale vaardighede en die bou van iets wat niemand kan wegvat van jou af nie. En Gina, sy sê Vrydag het ek $1400 verkope gemaak. Nou dis amper R23 000. Maar as ek eerlik was, was dit nie die bedrag wat my emosioneel gemaak het nie. Dit was die gesprek. Om na hierdie ongelooflike vrou se getuienis te luister, hoe sy vir leiding gebid het en hoe sy gevoel het die Here het vir haar duidelik gewys dat dit die pad is wat sy moet stap. Dis so amazing. Retief Kirsten, ek herhaal altyd hierdie, want Retief is een van die pappas in ons klaskamer wat baie gedetermineerd is. R15 000 in een transaksie en hy sê die gevoel dat jy nie meer hoef te wag vir 'n salaris aan die einde van die maand nie, is priceless en dis die krag van hierdie program. Ek was so gewoond aan 'n maandelikse salaris dat ek net een keer 'n maand iets spesiaal vir my kinders kon doen. En dis presies waar baie van ons is. Nou sê hy het hy gedurende die week en soms op 'n daaglikse basis 'n dollar inkomste. Nou as Retief effektief R15 000 maak met een transaksie en hy het net 4 transaksies, het hy klaar R60 000 gemaak. En hierdie is 'n tweede inkomste vir ons, want onthou, ons skep meer as een inkomste stroom. Nou, hier is Karika Havenga en haar pragtige gesin. En kyk hier, daai olifant in die agtergrond. Nou sy maak gereeld $900 met een transaksie. Dis amper R15 000 in Suid-Afrika. Wat 'n wonderlike, wonderlike voorreg. En ek wil julle gou voorstel en ek wil vir Marika vra, ag, Karika vra om net gou haar storie met julle te deel, want dit is 'n amazing story. Karika, is jy Hallo daar? Tannie. Ja, Hoe kan gaan- Tannie my hoor? Ek hoor jou. Gaan dit goed met jou? Baie goed, dankie, Tannie. Ah, oh, wonderlik. Karika, vir almal wat jy nou nie ken nie, die mense in die klaskamer ken vir jou maar al te goed met al daai oulike video's wat jy uitstuur. Vir die wat jou nie ken nie, vertel gou vir ons jou storie net. Okay, dis reg, Tannie. So ek is Karika Havenga. Ek is gelukkig getroud. Ons het twee kindertjies. My dogtertjie is 10 jaar oud, my seentjie is 7. Ons bly hierso in Kathu in die Noord-Kaap, hier waar dit so verskriklik warm is, hierso in die mynwêreld. My man werk hierso op die myn. Nou ek werk al van die ouderdom van 19 af in corporate. Ek het op 19 jaar het ek die Kathu toe getrek en ek het hierso begin werk vir kontrakteurs. So dit is al wat ek geken het, was om in corporate te werk en om in admin te werk. Dit is wat ek gedoen het. Ons het vroeg getrou, ons het op 21 was ons al getroud, op 22 toe is my dogtertjie gebore en ek onthou daai gevoel wat ek gehad het. Dit was my die aakligste gevoel gewees om 'n mamma te wees, maar om voltyds te werk. Dit was vir my die slegste ding wat ek moes doen, was om my kinders op 4 maande oud by 'n dagmoeder af te laai. En ek sal nooit daai gevoel vergeet nie, want al wat ek nog altyd wou wees, was om 'n mamma te wees en om daar vir my kinders te kon gewees het. So altoe my kinders het hulle eerste tree by 'n dagmoeder gegee terwyl ek by die werk gesit het. Dit was vir my verskriklik aaklag. En toe my dogtertjie in 2023 het sy graad 1 toe gegaan. Toe sit wat dit my die hardste getref het, want nou begin jou kinders se skoolloopbaan en jy is by die werk, jy moet vir alles afvra vir 'n baas. Jy moet heeltyd toestemming by iemand anders kry om daar te wees vir jou kinders. En my dogtertjie het begin met netbal en ek onthou sy het my die een dag gevra of ek nie haar netbal oefening kan kom bywoon nie. En ek het vroegtydig gereël met my baas en hy het gesê dit is reg, maar ongelukkig is jy in 'n posisie van as daar kliënte of iets instap, kan jy nie net loop nie. So dit het toe nou so gekom dat ek laat was en ek het by die netbal baan aangekom en sy het in die hoek gesit en huil omdat ek nie daar was nie. Ekskuus, nou raak ek bietjie emosioneel. So daarso het ek besluit, het ek en my man besluit dat ek wil nie meer voldag werk nie. Ek wil ietsie soek wat ek dalk halfdag kan doen om meer vir my kinders daar te kan wees, omdat sy nou graad 1 is en ek wil die mamma wees wat teenwoordig is. So die Here het toe vir my 'n deur oopgemaak en hy het vir my 'n halfdag pos gestuur wat ek toe met al twee arms aangegryp het, want dit was vir my perfek. Ek werk in die oggende en in die middag kan ek vir my kinders daar wees. Maar dit het nou ook 'n groot finansiële impak op ons gehad, want nou het ek het nou my droom, ek is by my kinders in die middag, ek werk in die oggende, maar nou val my salaris met 'n groot bedrag en dit is nie asof ons voorheen in 'n goeie finansiële posisie was nie, maar nou soos in 'n slegte finansiële posisie. So dit het vir 'n rukkie goed gegaan, maar met die lewe wat duurder raak en alles raak net duurder, skoolklere, groceries, ek meen, jy gaan eendag winkel toe, as jy môre weer gaan, is die pryse klaar hoog. So in 2024 het dit ons begin vang, want nou sit jy met 'n baie kleiner salaris en jy sit met onkoste wat net elke dag meer raak. So in 2024 het ons daai Desember vakansie het ons weggegaan saam met familie en ek het die een oggend, ons was bietjie Clarens toe, dis verskriklik mooi daar, ek's verlief op Clarens en die berge, en want as jy hier van die Kalahari afkom waar alles plat is, is die hoogste berg wat jy hier sien 'n mynhoop. En ek het daai oggend het ek vroeg opgestaan en ek het 'n berg gaan uitklim en ek het net op daai berg gaan sit en ek het met die Here gepraat en vir hom gesê, wys my net iets wat ek kan doen om 'n ekstra inkomste in te bring, om vir my familie uit daai posisie nou uit te haal waar ons konstant nie deur 'n maand kan kom nie. Ons moet konstant vir ons kinders sê nee. Ons kan nie op vakansies gaan nie. Ons kan nie Kersgeskenke koop nie. Ons kan nie verjaarsdagpartytjies hou nie. Daar's genoeg om van te oorleef, maar daar is net nie daai ekstra nie. Daar is net nie daai ekstra vir daai onvoorsiene goeders nie. En ek het vir hom gesê, wys my net iets wat ek kan doen in die middag of net deur die dag wat ek net 'n ekstra geldjie kan inbring, net om my finansiële las net bietjie van my man se skouers ook ligter te maak, want hy moes baie van my skuld en hy moes tot my karpaaiement en alles oorvat omdat ek die halfdag pos gevat het. En dit was eers in 2025 in Maart wat die Legacy Builders program oor my pad gekom het. En baie mense sal sê dit is toevallig, maar ek glo nie aan toevallig nie. Die Here stuur goeders oor jou pad op die regte tyd. En ek gesels met 'n vriendin van my wat getrek het en ag, ons gesels net so oor gewone goedjies en ek sê vir haar dit gaan goed, maar jissie, mens sukkel maar finansiëel en die finansies lyk nie altyd so goed nie, en sy vertel my toe van die Legacy Builders program. Nou daai tyd het ek nie 'n idee gehad wat dit is, wat dit behels nie, en sy stuur vir my die vroutjie se nommer en sy begin met my gesels en dis net asof daai light bulb oomblik net so aangaan van dit is die Here wat met my praat en dit is hy wat vir my hierdie oor my pad gestuur het. Dit is my deurbraak. En ek het gebid daaroor en ek het vir die Here gevra, wys my net, gee vir my 'n duidelike teken dat dit is waarvoor ek gebid het, en die Here het vir my gewys dit is my deurbraak en ek het begin. Ek was ongelooflik bang. Ek het nie geweet waaroor hierdie gaan nie. Ek het geen idee gehad wat ek doen nie. My man was vir my kwaad, want hy het ook gesê hy weet nie so mooi of hierdie gaan werk nie. Maar ek het besluit, ek het geglo dit is die Here wat hierdie vir my gestuur het. So ek het begin. Ek het binne 3 weke het ek my eerste sale gehad. Ek het binne 3 weke my geld teruggemaak. Ek kon binne 3 maande my lening afbetaal het. Ek kon binne 3 maande my skuld afbetaal het. Ek kon binne 3 maande my kinders se skoolfonds vir daai hele jaar vooruit betaal het. Ons kon naweke weggaan. Ek kon my gesin op vakansies vat en ek kyk nie vir een oomblik terug nie. Dit het ons lewe totaal en al verander. Ek kan nie genoeg dankie sê vir die A-span en ek is so ongelooflik dankbaar dat hierdie oor my pad gekom het. Tannie se klank is af. Ag, oh, hoorie. Ek is so opgewonde, ek vergeet om my klank aan te sit. It's amazing. So jy het gegaan van totaal en al benoud, sit op die berg, Vader help my asseblief, tot by binne 3 maande kan jy skuld betaal en jy kan al daai verskil maak in jou familie. Wow. Dis amazing. Julle, ek voel sommer of ek kan opstyg hier uit my stoel uit. Ek het 'n klomp vrae wat ek vir jou gaan vra nou so deur die aand, hè. Maar een wat ek vir jou wil vra, ek dink jy het liggies daarin genoem, maar ek wil dit net uitwys vir almal wat teenwoordig is. Was jy, toe jy begin het, wat het jy geweet van die aanlyn wêreld of van digitale bemarking? Absoluut niks nie. Tannie, ek het regtig, ek het nie 'n cooking clue gehad waaroor dit gaan nie. Ek het nie 'n idee gehad wat om te doen of wat dit eers behels nie, maar dit is die lekker deel van dit, is jy leer soos wat jy gaan. Maar nee, ek het geen ondervinding of ervaring gehad in dit nie en ek het glad nie eers geweet hoe mense aanlyn geld maak nie. Ek het altyd gedink mense wat aanlyn geld maak, moet verskriklik geleerd wees of ten minste ondervinding of ervaring het in dit. So ek het regtig glad niks geweet nie. Oh wow. En dit gee vir 'n mens net daai gerusstelling, want dis presies wat jy sê. Almal van ons wat hierdie sien die eerste keer, dink dat jy geleerd moet wees om aanlyn geld te maak. Maar ons begin met zero ondervinding. Dis amazing. Dis amazing. Okay Karika, ek het nog vrae vir jou, so wees op standby. Kom ons gaan so 'n bietjie verder, dan wys ons gou vir almal net bietjie meer oor die program. Byt vas. So julle, wat bemark jy nou eintlik wanneer jy die Legacy Builder program bemark? Nou soos Karika nou so mooi verduidelik het, sy is 'n bemarker wat vinnig gegroei het en vinnig uit die blokke uitgekom het en soos sy sê, binne 3 maande kon sy so groot verskil maak in haar familie. Maar toe sy haar bemarking begin doen, wat bemark jy eintlik? Sonder om kliënte te soek, ek gaan dit weer 'n keer sê of jou gesig te wys as jy dalk vanaand benoud voel daaroor. Jy bemark 'n stelsel. En daai stelsel gaan mense leer en gebruik om inkomstestrome te skep in die aanlyn wêreld. So jy begin, soos Karika gesê het, met zero ondervinding. En jy leer letterlik stap vir stap en jy bemark 'n stelsel met 'n webwerf in eerste. En dis jou eie webwerf wat jy net gaan persoonlik maak. En ons gaan jou wys hoe. Jy koppel jou bankrekening, jy sit jou detail daar binne in en jy koop jou eie domein op die internet om jou webwerf te host en moenie bekommerd wees nie. Ons sal jou help om dit te doen. Dan het jy 'n outomatiese stelsel by jou webwerf met payment gateways, sodat as jy vandag, as Karika vandag 'n $900 sale het, dan maak sy vandag $900 wins in haar eie bankrekening wat gekoppel is met haar webwerf. Jy het 'n e-learning program wat vir jou stap vir stap gaan leer hoe om hierdie te doen. So dit is soos Karika sê, jy leer soos wat jy groei, leer en verdien jy in dieselfde tyd. En daai e-learning program is so gerieflik. Jy leer in jou eie tyd. 5:00 die oggend, 3:00 vanmiddag, terwyl jy kos maak, sit jy dit aan. Jy kan dit op jou foon doen. So ek het altyd in die middag, as ek aandete voorberei vir my familie, dan sit ek my selfoon op die kas neer en ek doen gou 'n bietjie training terwyl ek kos maak. Jy het lewenslange ondersteuning in die program met nuwe inligting en opleiding wat die heeltyd uitkom en daarvoor betaal jy nie. Dit is gratis. Nou, jy het vyf stelsels, programme wat jy gaan bemark. Jy het 'n $100, 'n 300, 'n 600, 900 en 'n 1400. Jy help mense om ekstra inkomste strome te bou en jy word betaal vir. Dis die lekker deel, want dit is wat hierdie program doen. Jy skep werk vir 'n werklose Suid-Afrika. En hierdie hele stelsel met die is wat ons noem die Legacy Builder program het al hier ingesluit. So wanneer jy hierdie program bemark en hierdie stelsel verkoop, is dit wat jy aflewer aan die kliënt. Nou, jy volg 'n maklike 2 ure werksdagplan wat jou in staat stel om te transaksies te doen. Karika, maak jou klank ook soos myne? Ek het so 'n bietjie van 'n klankverstoring. Ja, ek ook, Tannie. Okay, mute jou mikrofoon so 'n bietjie en dan elke keer net jy praat, dan unmute jy hom. Okay, 100%. Ek dink dis die internet tussen my en jou wat daai verstoring veroorsaak. Dis hy. Okay, ek gaan nou weer vir jou 'n paar vrae vra. Jy volg 'n maklike 2 ure werksdagplan wat jou in staat stel om per transaksie te verdien met 'n stelsel wat klaar getoets is. Klaar getoets deur mense reg oor die wêreld en 8000 van ons in Suid-Afrika. So die lekker deel is, jy hoef nie bekommerd te wees of dit werk nie, want dit werk. Jy help mense om geld te maak aanlyn en hulle drome te finansier. So jy koop hierdie stelsel een keer. Jy kry herverkoopregte op hierdie stelsel en jy verkoop dit soveel keer soos wat jy wil teen 'n 100% profijt. Nou, jy bemark hierdie stelsel as 'n beginpunt, maar later aan leer jy om soveel ekstra inkomstestrome en produkte te skep soos wat jy wil. So gister sê 'n vroutjie vir my, so Renet, jy koop 'n program en dan verkoop jy net weer die program. Toe sê ek vir haar nee, want dit is soveel meer as net 'n program. Dis 'n hele stelsel wat vir mense vaardighede aanleer. Ek meen, kom ons vat gou vir Karike en vir myself. Nie een van ons twee het die vaardigheid of die kennis gehad om hierdie te doen nie. Ons het hierdie stelsel een keer aangekoop en ons het begin leer om geld te maak in die aanlyn wêreld met al die toerusting, die hulpbronne daarbey, die webwerf, die outomatiese stelsel, alles is klaar gedoen vir ons. Dit stel ons in staat om, soos Karike sê, binne daai eerste maand al jou eerste geld te maak. So jy bemark die stelsel as 'n beginpunt, maar later groei jy. En jy kan soveel inkomste strome skep soos wat jy wil. Soos wat jy groei, gaan jy later bylas. Nou, daar's twee komponente hier. Aan die een kant is dit jou interaktiewe program en dan aan die ander kant is dit jou klaar opgestelde aanlyn besigheid. En daai twee saam is jou stelsel. En dis wat so lekker is. Alles is klaar vir jou gedoen, julle. Jy moet letterlik net in plug and play, soos wat die Engelse sê. So wat kan jy alles doen as ekstra inkomste strome? Wel, jy kan gaan leer hoe om affiliate bemarking te doen. Jy gaan leer om jou eie produkte te skep as jy wil, soos Amanda nou 'n nuwe gymprogram gaan skep en dit gaan monetize, dit gaan verkoop op die internet. Dit is 'n eie produk, dit is haar eie produk wat sy gaan skep waar sy 'n ekstra inkomste stroom vir haarself gaan bou. Jy gaan leer om social media monetization te doen. Jy gaan leer om bemarking te doen vir ander wat jy kan gebruik vir ander besighede, of jy het dalk jou eie besigheid wat jy ook kan outomatiseer en jy verskaf digitale dienste as jy wil wat jy ook kan monetize en geld opsit. So jy kan hierdie program verkoop met al daai vaardighede wat jy ook saam met dit leer. En daar sit alles in 'n samestelling. So jy gaan nou kies. Wat ons doen is, ons koop die program en ons begin net eers ons eerste geld te maak. En soos wat ons groei, besluit elke bemarker watter inkomste strome gaan jy gebruik en hoe gaan jy uitbou in jou besigheid. Dis jou keuse. En hierdie is wat lekker is. Jy het nie meer 'n baas nie. So niemand vertel vir jou hoe jy dit moet doen nie. Jy kan so kreatief wees soos wat jy wil en jy kan totaal en al jou eie aanlyn besigheid met jou eie personal brand bou en jou persoonlike stempel op dit sit. Julle, hier is die lekker deel. Jy bepaal jou eie inkomste, nê? Nee? Dit is totaal en al, jy kom weg van daai maandeinde salaris wat 'n ceiling op het en jy kies jou inkomste. Nou dis 'n hele klaar vir jou opgestelde program en die oomblik wat jy die program koop en jy aktiveer hom en jy begin jou webwerf opstel, dan word dit jou aanlyn besigheid. So jy koop nie net 'n kursus nie. Daar's 'n kursus ingesluit wat fenomenaal is en ek sou dit nie gemaak het sonder daai wonderlike kursus nie. Maar jy kry jou stelsel, jy koop basies 'n stelsel, 'n hele vaardigheidsstel en die vermoë om soveel inkomste strome te bou soos wat jy wil. Nou daar's 5 verskillende programme waaruit jy kan kies. Nou ek wil net gou hier aanraak. Ons hoor baie keer dat hierdie 'n piramideskema is. Hoekom is dit nie 'n piramideskema nie? Want jy het jou eie aanlyn winkel, net soos Takealot, in die vorm van jou eie webwerf. Dis jou eie besigheid. Jy koppel jou eie bankrekening en jy betaal jouself. So dis nie 'n maatskappy of 'n piramideskema wat vir jou gaan kommissie uitbetaal waar jy net mense werf nie. Nee, dit is jou eie aanlyn winkel. Nou, omdat jy 'n internasionale produk bemark met 'n dollarprys op, hoe kry jy die dollar na rand toe geskuif? Jy kan met PayPal betaal word, met 'n debietkaart, 'n kredietkaart of met EFT. Jou kliënt kan kies hoe hulle jou gaan betaal aan die einde van die dag. Jy het payment gateways in jou webwerf en jou bankrekening is gekoppel met jou webwerf. So wanneer jou kliënt jou betaal met enige een van daai metodes, dan kom dit in jou eie bankrekening in. So dis eintlik so maklik. Hierdie was 'n PayPal transaksie. Dit was 'n internasionale ene gewees waar iemand uit Amerika uit vir my met 'n $900 hier betaal het. PayPal vat 'n 4%, maar ek gee nie om nie. Ek is happy. So dit het 'n $854 geword en dan skuif jy dit met die FNB app na jou bankrekening toe. En jy kan daai FNB app gebruik om dit te skuif na jou Capitec, Nedbank, Standard Bank of Absa rekening toe. So en baie kliënte gaan ook vir jou debietkaart of met 'n debiet of 'n kredietkaart betaal en dan gaan jy ook EFT's kry. In Namibië werk PayPal nie, so meeste van die Namibiese kliënte betaal jou met 'n EFT, wat natuurlik gerieflik is, want daai geld is dan in jou eie bankrekening. So julle, daai dae van beperkte inkomste is verby. Jy het nie meer 'n beperkte inkomste nie, jy kan kies. En soos Karika nou-nou gesê het, ek dink dit is so belangrik, jy het geen ondervinding nodig nie. Jy kom hier in met zero kennis. Hierdie is absoluut vir beginners. Nou, daar is 5 verskillende programme en ons gaan jou gou voorstel aan daai 5 programme. Maar ek wil gou vir Karike vra. Karike, met watter een van hierdie 5 stelsels het jy begin? Tannie, ek het dadelik ingespring met die $900 program. Daai tyd toe ek begin het, was die ander enetjie nog nie daar gewees nie, die hoër ene, die $1400. So ek wou dadelik met die hoogste een begin het, want ek wou dadelik die grootste inkomste kon genereer uit dit uit, met die $900 een. Okay, sjoe. En ek het 'n belangrike vraag vir jou. Daai dag toe jy daai $900 program koop, was jy bang? Hoe het jy gevoel? Jesus, Tannie, ek het nie geslaap daai aand nie. Ek het letterlik in 'n sweet uitgeslaan, want ek meen dis nie asof mens net 'n $900 het wat rond lê nie. Dis reeds hoekom mens wil begin, omdat jy nie die geld het nie. Nou in my geval, en ek dink Tannie het dit ook gedoen, ek het 'n lening gaan maak om te begin. Nadat ek alreeds kniediep in die skuld was, so mens stres, want nou jy het al hierdie geld nou spandeer en nou begin jy te stres en jy begin te twyfel, want die vyand is vinnig om twyfel in ons te sit nadat ons so besluit neem. So ek het gestres, ek was vrek bang geweest. Oh, ja, want dit is ook 'n baie groot stap om te neem, soos jy sê, om soveel geld te spandeer. Ja, nee, definitief, maar ek het ingespring. Ek onthou ek het nog voor die tyd gebid en ek het vir die Here gesê, as hierdie is wat ek moet doen, dan moet hierdie lening nou goedgekeur word, want ek het sommer daar op die FNB app gegaan. Ag, dit was nie eers 20 minute nie. Hier is die lening goedgekeur. Toe dink ek, o, jene, nou is dit so, nou is daar nie meer omdraai kans nie. Jo, en maar met jou eerste sale het jy toe jou geld teruggemaak? Ja, met my eerste sale binne 3 weke het ek al die geld teruggemaak wat ek net een keer hoef te gespandeer het. OK. So, en ek dink julle, dis baie belangrik om te onthou, jy het net een keer opstelkostes. Net een keer. Karike, ek het nog 'n vraag vir jou. Hoe lyk 'n dag in Karike se lewe? Nou, hoe kry jy hierdie ingepas tussen jou half en die kinders en alles wat jy doen? Tannie, my dag is baie rof en vir baie mense dink omdat ek halfdag werk dat ek dit is maklik en dis glad nie die geval nie, want my kinders se skedule is propvol. Ek het net sowel 'n voldag werk met hulle. So ek werk tot 1 uur toe. Maar ek kry hierdie ingepas deur die dag, want dit is die lekker deel van dit, want ek kan dit rondom my kinders doen, ek kan dit rondom hulle skedule doen, ek kan dit rondom hulle roetine doen. So ek laai in die oggende my kinders af by die skool, dan het ek 'n halfuur wat ek vinnig gaan dit spandeer, want die skool begin 'n halfuur voor ek by die werk moet wees. So dan spandeer ek gou 'n bietjie tyd, dan werk ek tot 1 uur toe, dan tel ek my seentjie op, dan is daar 45 minute voor my dogtertjie uitkom, dan het ek 45 minute daar wat ek kan spandeer. En dan begin die chaos, dan is dit sport, rugby, netbal, leessentrum, ekstra wiskundeklasse. So ek ry die hele dag my kinders rond. My dogtertjie het nou begin met kultuur. So meeste van die tyd kom ek ook maar 5 uur by die huis soos enige ander werkende mamma. Maar dit is wat die lekker deel is van dit. Daar is nie 'n spesifieke tyd wat jy moet nou iets doen nie. Jy kan dit inpas in jou dag soos wanneer jy 'n kansie kry. So ek doen dit tussendeur in die oggend gou, in die middag as ek vir my dogtertjie by die skool wag of as ek vir hulle wag as hulle met hulle sport of goedjies besig is, en dan in die aand soos wanneer ek 'n kansie kry, tussendeur kos maak, tussendeur kosblikke pak en alles. So ek pas dit in my dag in uit en uit waar ek 'n kans kry. Dis 'n 10 minute hier, 'n 5 minute daar, 'n 20 minute hier. Oh, ek love it. Okay, jy verduidelik dit so mooi. Want baie keer dink mense hulle gaan nie tyd kry vir dit nie, vir hierdie nie, maar jy kan dit inpas tussen jou ander aktiwiteite deur, soos wat jy sê. Ja. Oh, dankie, Karike. Okay, laaste vraag. Ek gaan eers hierdie gou verduidelik en dan gaan ek vir jou nog 'n vraag vra. Kom ons vertel gou vir hulle, Daar is 5 programme. Nou die kleintjie is ideaal vir beginners. Dis die $100 enetjie. En dis die Launchpad. Hy gaan vir jou basies net leer hoe om 'n aanlyn besigheid te lanseer. Jou webwerf is ingesluit, jou outomatiese hele stelsel is ingesluit, maar hier is net genoeg opleiding in om vir jou te leer hoe begin jy. En kyk 'n bietjie hierdie syfers. As jy $600 sales gemaak het vir die maand, het jy R10 000 gemaak. En hierdie besigheidjie werk jou uit, jy koop hom en dan as jy oor 10 maande van nou af R10 000 maak, het jy R100 000 gemaak. Nou, dan is daar die Passive Daily Pay Blueprint. Dis die $300 ene en hy wys vir jou, hy het die kleintjie ingesluit. Hy gaan vir jou bietjie verder leer, dan leer jy wat is daai 2 ure werksdag. Jy kry hier die blueprint ingesluit wat 'n basiese besigheidsplan is wat Michelle gebruik het om haar dis waar sy vir jou leer hoe om 6 syfers te verdien. Dan as jy net 4 kliënte het op die $300, het jy R20 000 gemaak. Jy koop hom een keer en ek gaan nou vir jou wys hoe koop jy hom, maar jy koop hom net een keer. 4 sales het R20 000 gemaak, maar 10 maande van nou af het jy R200 000 gemaak. Dan is daar die Digital Mastery, die $600 program. Hy het die twee kleintjies ingesluit, die 300 en die 100. So jy het 3 inkomste strome met hom. As jy 'n $600 sale het, het jy amper R10 000 gemaak. 4 sulke transaksies en jy het R40 000 gemaak. Nou, hierdie ene gaan 'n bietjie verder. Hier leer jy die kuns van digitale bemarking. So in plaas van so by die kleintjie leer jy om te lanseer, die blueprint leer jy die besigheidsplan by, en hierdie ene het jy digitale bemarking, is die kuns van digitale bemarking by. Dan is daar die Legacy Builder program. Dis die $900 program. Nou hierdie ene sluit die 3 kleintjies in. Alles wat onder dit is, is ingesluit, maar hier leer jy hoe om ekstra inkomste strome te skep en ook hoe om jou eie produkte te skep as jy wil. Michelle gee vir jou 200 idees hier binne-in van jou eie produkte wat jy kan skep. Nou net 4 $900 sales en jy het al klaar R60 000 gemaak vir die maand. Dan is daar die groot Legacy Builder Bundle Pack. Hierdie ene is ons favourite op die oomblik, want hier leer jy hoe om AI te gebruik. Al die ander is ingesluit, dis hoekom ons dit die bundle pack noem. Jy het 5 programme hier ingesluit, maar hierdie ene leer vir jou die kuns van AI. Hoe om inhoud te skep met AI, hoe om produkte te skep met AI, hoe om te bemark met AI. Dis amazing. En jy kan selfs as jy 'n besigheid het en jy wil daai besigheid ook ontwikkel en die bemarking vir daai besigheid ontwikkel, dan is hierdie ene ook ideaal vir jou. So kyk hierson, jy het net 4 kliënte nodig met hierdie $1400 program en jy het R92 000 gemaak vir die maand. Dis mind-blowing, julle, dis amazing. So kan jy met 'n klein program begin en later upgrade na 'n groter program toe? Ja. Jy kan byvoorbeeld met die $100 begin vir eers. En dan kan jy altyd later upgrade na 'n groter program toe deur net die verskil in te betaal. En dan gaan jy weer jou registrasiefooi betaal, maar jy gaan net die verskil inbetaal. Nou, hoe begin jy? As jy jou besigheid begin, het jy net een keer opstelkostes. So jou eie aanlyn besigheid. So jy koop jou program, dis die eerste stap. En dis waar jou bemarker 100% profijt kry. So wanneer jy die program verkoop, is waar jy jou 100% profijt kry. Jou tweede stap is dan registreer jy met 'n $39 of in die geval van die bundle pack met 'n $69 een keer. Daai gaan na Michelle toe. Gister vra 'n potensiële kliënt vir my, ons is besig om hieroor te gesels en hy sê vir my, maar Renet, as ek al die geld vat, as ek 'n $1400 sale het en ek vat al daai geld, wat kry Michelle? Want sy het die program geskep. Dit is 'n baie goeie vraag. Al wat sy wil hê is, sy wil net daai registrasiefooi hê. Jy kry die 100% profijt. En dan die derde stap, jy koop jou eie domein op die internet, dis 'n w.adres wat jy vir jou koop, om jou eie website te host. So dis die 3 stappe om jou besigheid op te stel. So, jy kies 'n stelsel vir jou droominkomste en ek dink dis hoekom Karike gesê het sy het begin met die $900 stelsel, want obviously is daai haar droominkomste en sy wou $900 sales gehad het en R15 000 gemaak het met een transaksie. Maar kyk gou-gou, hoe kom jy by 'n miljoen rand uit? Die rede hoekom ek dit vra is binne in ons klaskamer is daar 'n hele klomp bemarkers wat op hierdie stadium baie naby is aan hulle eerste miljoen rand in inkomste en Karike gaan Oor 'n tydperk van nou af gaan sy ook haar hand opsteek en sê, hoorie julle, ek is by my eerste R1 miljoen in inkomste. Sy het net tyd nodig en dit gaan met haar ook gebeur. Kyk gou-gou hierdie wiskundige som. Jy koop daai $900 program een keer. Wanneer jy hom koop, afhangende van waar die rand of die dollar is, gaan jy, kyk hier heel bo, daar is jou opstelkostes, jy gaan omtrent so R17 500 spandeer om hom op te stel. Maar as jy hom 57 keer verkoop het oor 'n tydperk, het jy R1 miljoen se inkomste gemaak. Met 'n besigheid wat jou net een keer R17 500 gekos het. En daai aanlyn stelsel gaan jou leer om soveel inkomste strome te skep soos wat jy wil. So jy kan uitbou op dit. So baie mense wat skepties is, dis presies wat Karika nou-nou gesê het. Al risiko wat jy het, is koop hom en verkoop hom een keer. As jy hom een keer verkoop het, het jy klaar jou geld teruggemaak. So daarna hoef jy nie te worry nie, want jy is klaar by break even. Jy het klaar jou geld teruggemaak. Jy het nie risiko nie, want jy gaan die program gratis gebruik elke maand. Dis hoekom families hierdie risikovrye stelsel kies. Dis hoekom hulle sê, gee vir my hierdie, want nou gaan ek nuwe vaardighede aanleer en nou gaan ek ook die geleentheid kry om my eie salaris te skryf. Nou onthou nou, Michelle het gesê, en dit is wat basies in die wêreld besig is om te gebeur, daai digital wave is hier. Dis nou die beste tyd om in te klim, want ons hierdie e-learning industrie gaan nou groei en in die volgende paar jaar gaan dit 'n triljoen dollar industrie word. Nou as jy vanaand wonder of hierdie vir jou gaan werk en jy wil net eers bietjie kyk, jy wil net eers seker maak, kom kuier in ons klaskamer. So ons het 'n aanlyn klaskamer. Dis 'n app wat jy download op Google Play Store en hiermee gaan jy vir jou 'n tweede salaris kan bou, want hy werk so. Dis nog 'n inkomste stroom wat ons geskep het. Jy kry $5 kommissie vir elke persoon wat jy uitnooi na ons klaskamer toe om so bietjie die kat uit die boom uit te kom kyk. Maar wanneer jy inkom, leer ons jou om jou eerste $100 te maak. En hoe jy dit kry, is elke keer as jy iemand nooi om hierdie kort kursus te kom doen in ons klaskamer, ons het so kort kursus geskryf wat ons noem die baanbreker. Dit gaan jou leer om daai siklus van tekort te breek. Dit gaan jou leer hoe werk hierdie Legacy Builder program. En elke keer as jy iemand uitnooi, kry jy $5 kommissie. En as jy 37 of 37 mense uitgenooi het, het jy $185 gemaak. Dis R3000. En dis elke maand. So ek het nou die dag, ek het hierdie storie nou al 'n paar keer vertel, maar ek's mal oor hierdie storie. Een van die bemarkers sê, "Marinet, ek wil so graag my nuwe kar koop." En ek sê, "Watter kar wil jy hê? Wat gaan jou kar paaiement wees?" En sy sê, "Net R8000 'n maand. Maar my salaris kan dit nie nou bekostig nie." Ek sê, "Man, dit is so maklik. Kom net in die volgende paar maande, as jy 100 mense uitgenooi het in ons klaskamer in, maal $5, het jy $500 wat elke maand aan jou uitbetaal, daar's jou R8000 se kar paaiement." En dis hoe ons vir ons ekstra inkomste strome skep in die aanlyn wêreld. So hierdie is 'n 7-day free trial en jy gaan sien wat is passiewe inkomste, wat is digitale produkte, hoe werk bemarking, hoe werk die Legacy Builder program, hoe werk die 2 ure werksdag, so jy kan altyd kom inskakel by ons met dit. So voordat ons jou uitnooi om 'n Wi-Fi call te boek, ek het nog 'n laaste vraag vir Karike. Karike, vir daai persoon wat vanaand hierdie webinar kyk en wat vanaand dink, "Oh my goodness, wil, maar ek is so bang. En wat gaan my familie sê en gaan hierdie vir my werk?" Ja, of ja, dit werk vir al die ander mense daar buitekant, maar gaan dit vir my werk? Watse raad sal jy vir daai persoon gee? Tannie, ek sal sê die program werk. Dit is oor en oor bewys al oor die 8000 mense in Suid-Afrika. So baie mense dink altyd dit is moeilik om dit te doen. Die program is die maklike deel. Ek meen, ons het oor die 80-jariges wat hierdie doen. Ons het tieners wat dit doen. Dis 'n maklike, eenvoudige stap vir stap stelsel. Die moeilike deel is jou mindset. Jy moet jou mindset regkry. Jy moet kan glo dat jy dit kan doen. Want baie keer is ons geneig om in 'n comfort zone te wees en dit is hoekom ons bang is, want ons glo nie ons kan dit doen nie. Maar daar is 'n quote wat ek gelees het die dag en wat oor en oor by my opgekom het die dag toe ek gekoop het, en dit is, "If you worry about the cost of going for it, you should see the price of staying exactly where you are." En dit is presies in my geval. Ek was bang geweest om iets nuuts te doen, om iets onbekends te probeer, maar ek was banger geweest. om vir nog 'n jaar te sit waar ek gesit het. En dan ook jou hoekom. Hoekom doen jy dit? Ek was bereid of vir waarvoor is jy bereid om ongemaklik te raak? En vir my kinders is ek bereid om enigiets te doen. En moenie omgee wat ander mense van jou dink nie. Op die ou ende van die dag is jy die persoon wat jouself die meeste judge as ander mense. Ander mense judge jou nie so erg nie en moenie omgee wat ander mense van jou dink nie. Ek sê altyd, ek doen hierdie vir my kinders en my man en hulle opinie is al wat vir my saak maak. En die laaste ding wat ek sal sê, is begin net. Moenie worry dat jy nie weet waaroor dit gaan of nie weet wat om te doen nie, want ek is nou al 17 maande in en ek leer nog steeds elke dag iets nuuts. Jy gaan elke dag iets nuuts leer. Jy's deel van 'n wonderlike, wonderlike gemeenskap, die A-span, waar daar konstante support is. Ek het in my lewe nog nie iets beleef soos hierdie waar jy so ongelooflik baie ondersteuning kry en hulp nie. Jy gaan nooit nie weet wat om te doen nie. Daar gaan altyd iemand wees wat jou hand gaan vat en wat vir jou gaan help en wat vir jou gaan lei. En dan die laaste ding is bid. Bid. Die Here sal vir jou duidelik 'n antwoord gee of hierdie vir jou is en as hy jou gebring het tot hier en as hy jou vanaand gebring het tot in hierdie aanlyn klas, dan is jy hier vir 'n rede en hy sal vir jou die antwoord gee. Ja, jy het nou so mooi verduidelik. Wow. Karike, baie, baie dankie. Jy het so mooi prentjie geskets vanaand dat ek sommer die Legacy Builder program weer 'n keer van voor af koop. Dis 'n plesier, Tannie. Oh, baie, baie dankie vir die groot inspirasie wat jy is. Dis 'n groot plesier, Tannie. Dankie vir Tannie ook. Oh. Okay, julle, so nou wil ek en Karike vir julle uitnooi, nê. Asseblief boek 'n Wi-Fi call met jou bemarker. Die persoon wat jou vanaand uitgenooi het, gaan jou hand vat en die pad saam met jou stap. En dis wat Michelle vir ons geleer het in die Legacy Builder program. So daai persoon gaan na jou kyk. Hulle gaan saam met jou die pad stap, saam met jou cheer as jy daai eerste sale het, jou hand vashou, vir jou raad gee. Jy kan hulle bel. Hierdie is wat lekker is. As jy sukkel, bel jy hulle net en sê, "Hoor, ek sukkel vandag, wat moet ek nou maak?" Hulle is klaar deur alles. So hulle gaan jou help om ook suksesvol te wees. So voordat jy gaan slaap vanaand nog, nê, stuur daai WhatsApp of bel as jy voel is te laat om te bel, stuur daai WhatsApp en sê, "Kan ons asseblief môre of Saterdag 'n Wi-Fi call of 'n video call boek dat jy vir my kan uitwerk wat is my kostes en hoe kan ek begin?" En dan het ek dalk nie al jou vrae vanaand beantwoord nie, maar jou bemarker gaan jou mentor word wat jou vrae vir jou gaan beantwoord. En dan die laaste ding wat ek gou vir julle wil vra, is veg vir jou droom. Want wat is dit wat jy oor droom? Wat is vir jou belangrik nou? Wat wil julle graag bereik in julle gesin, nê? Nee? Veg vir daai droom en neem aksie. Dis so waar wat Karike nou-nou gesê het, die koste om niks te doen nie is later nog duurder. Want dan gaan ons nie vorentoe nie, dan bly ons net op een plek. So neem daai aksie en kontak jou bemarker, boek daai Wi-Fi call en ons hoop ons sien vir jou. Moenie bang wees nie. Moenie bang wees nie. Vrees beperk ons. Dis tyd vir geloof. En soos Karika ook gesê het, gaan bid eers. Gaan bid eers en vra vir Vader, maak seker en as jy daai go ahead kry, dan gaan jy vir goud. Das hy, julle, baie, baie dankie. Dankie vir al julle tyd vanaand en die voorreg dat ons saam met julle kon kuier. Ek hoop ons sien vir julle binnekort in die online space besig om julle bemarking te doen of hier binne in ons klaskamer besig om saam met ons te leer. En wat 'n voorreg. Lekker slaap, julle.